Maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat vir Jesus ons leer. Vandag kyk ons vir oulaas na die boek Ester en ons kyk na Ester 7 tot 9. God gee oorwinning en vreugde. Ons kernvers vir vandag se gedeelte is Ester 8 vers 16. Die Jode het lig en blydskap en vreugde en eer gehad. Na 3 dae van vas en gebed trek Ester haar koninklike klere aan en gaan dapper na die koning toe. Hy steek die goue septer uit en haar lewe is gespaar. Sy nooi die koning en Haman na 'n spesiale feesmaal. En hier vra die koning haar: "Wat is jou versoek, koningin Ester? Ek sal dit vir jou gee, selfs tot die helfte van my koninkryk." Toe sê sy die woorde wat alles verander. "Koning, daar is iemand wat my en my volk wil doodmaak. Ons is in gevaar." Die koning vra: "Wie is hierdie man?" Ester wys reguit na Haman. Die vyand is hierdie bose Haman. Die koning is woedend. Haman word weggevoer en uiteindelik tereggestel. 'n Nuwe bevel word gemaak. Die Jode mag hulle self verdedig en God gee vir hulle die oorwinning oor hulle vyande. Die volk is so bly dat hulle 'n fees ingestel het, bekend as Purim, 'n fees van blydskap, dankbaarheid en viering van God se redding. Maats, wat kan ons hieruit leer? Ons kan leer dat God die waarheid openbaar. Haman se bose plan was versteek, maar God het dit op die regte tyd aan die lig gebring. Niks bly vir God 'n geheim nie. Tweedens leer ons dat God sy volk beskerm. Hy laat nie toe dat die vyand wen nie. Al lyk dit donker, gee God altyd 'n uitkoms. Ons kan ook leer dat vreugde op gehoorsaamheid volg. Ester het die gevaar aangedurf en die regte ding gedoen en die hele volk het blydskap ontvang. En laastens kan ons leer dat ons God se goedheid moet vier. Die Jode het 'n fees gemaak om te onthou wat God gedoen het. Ook ons moet tyd maak om fees te vier oor God se goedheid en getrouheid in ons lewens. Hoe dink jy het Ester gevoel toe sy die koning die waarheid vertel het? Het jy al 'n tyd beleef waar God jou gehelp het toe jy bang was? En hoe kan jy God se goedheid saam met ander vier? Daar sy maats. Die verhaal van Ester wys vir ons dat God altyd 'n plan het. Hy red sy mense, hy gee oorwinning en hy vul ons harte met vreugde. Daarom hierdie week onthou, God is sterker as enige vyand en hy verander trane in blydskap. Die vreugde van die Here is my krag. Ek sal hom altyd prys. Tot volgende keer. Totsiens!